Hier is 'n private ding, maar ek wou dit deel met jou, want ek wil jou uitroep vir die evangelie. Ek sit vandag hier in 'n straat in Ukraine, terwyl dit oorlog geteisterde land is. En ek lees 'n brief wat my dogter Ansuri vir my tussen my klere gesit het. En ek wil hierdie brief vandag met jou deel. Al is dit privaat, al is dit wat sy uit haar hart uit geskryf het, wil ek vandag met jou deel. En mag dit jou so aanraak, dat jy jou kind offer vir sending, dat jy jou pa en ma offer vir sending, dat jylle sal bereid wees om die evangelie van Jesus te gaan verkondig. Op die skerm sal my nommer kort wees, en as jy bereid is om jou voor te berei vir die sendingveld, of jy wil in Suid-Afrika of in 'n ander land die sendingveld van verkondig Jesus Christus, maak asseblief met ons kontak. Kom, ek lees vir jou die brief. Ja, daar was 'n tyd, so 3 jaar terug, wat ek 'n Bybel vir Kim Jong-un moes vat in Noord-Korea. Ek het geweet dat vir ons span die dood kan wag. Ek moes ook my familie by mekaar roep en hulle hierdie konsekwensies vertel. Maar hulle het my laat gaan. Al was dit vir hulle swaar. Al wil ons ook 'n gemak wees. Al wil ons ook elke dag by mekaar wees. Partykeer moet jy laat gaan terwille van die evangelie van Jesus. Dink aan die disippels van ouds, hoe dit met hulle gegaan. Kom, ek lees vir jou wat Ansuri vir my geskryf het, nou terwyl ek hier in Ukraine is. Ek weet ek het nie veel gepraat die laaste tyd nie, nie oor die kanker nie en ook nie oor hierdie trip nie. Dis nie dat ek nie wil nie, dis net ek voel so baie klein in die moontlikheid dat ek pa kan verloor. Nou, ek wil net vir jy noem dat oor die kanker, God het my genees, volkome in Jesus naam. Dis asof die dogtertjie binne my, soos 'n groot mens, hieroor wil dink. En ek wil nie die kinders ontstel nie. Ek noem net aan, sorry, sy kinders is nog jong, klein, 4 en 2. Ek wil dit nie moeiliker maak vir ma nie. En ek wil dit nie moeilik maak vir papa nie. Ek weet papa is net gehoorsaam en ek beny dit. Ek is trots op pa en die voorbeeld wat pa vir ons is. Ek is trots op pa se visie en missie in die lewe. Ek kan sien die weggaan is moeilik vir pa. Ek sien dit as pa na die kinders kyk. Ek sien dit as pa met ma praat. Ek voel dit in elke ekstra drukkie. Maar dit gaan oukei wees, regtig. Ek wil net tot hier gou iets sê, en seker om my trane ook te voel, wil ek net iets sê. Ek is die Here so dankbaar dat hy my van drank en goed weggevat het, dat ek hier hoef te sit vandag en aan my kinders kyk en ek het hulle deur drank vernietig. Ja, ek wil my seun doodgeskiet het oor drank toe hy 2 weke oud was. Maar laat ek vandag liewerster beny kan word deur my kinders oor die evangelie van Jesus Christus. Kom, ek lees aan. Pa gaan verlang, ons gaan verlang, maar elke aand kyk ons na dieselfde sterre. Elke dag skyn dieselfde son oor ons. Dit gaan nie lank wees nie, dan bring die Skepper van dit alles ons weer by mekaar. Nou ja, hier in hierdie sin is daar 'n dubbele ding. Ons kan saamgebring word deur die vliegtuig, het land in Suid-Afrika. 'N Mens kan ook saamgebring word eendag in die hemel, dat iemand in verdrukking en oorlog moet sterf misschien. As jy bereid, ek wil vandag die dapperes uitnooi om sendingveld toe te kom. Ek wil nie maar net hier met 'n sendingkursus kom doen, om het agter jou naam te kry nie. As jy waarlik geroep is en jou lewe bereid is om af te lê vir Jesus, maak kontak met ons. Maak nie saak wat gaan gebeur nie, ons sal oukei wees vir 'n kind om dit te sê. Die kinders sal eendag verstaan, dis die klein kindertjies. Ek wil vir jou sê, terwyl ek jy lees, speel hulle gesiggies voor my af. Ek moet eerlik vir jou sê, ek is nou meer dapper om hierdie brief te lees. Ek loop makliker voor 'n Russiese tank in, as wat ek hierdie brief lees. Ons sal mooi kyk na ma en Maritza. Maritza is Andres vrou,
ook hier saam is. Ek sal my best doen om hulle sterk te hou. Staan papa net sterk asseblief. Ek en François, sy man, sal school of fire en al die ander afdelings waar nodig na beste van ons vermoë bestuur. Ons sal het doen met die waardes waarmee pa dit gebouw het. Nou, as jy hier lees, dit klink het amper of my dogter sê, die moontlikheid is groot. Ons sien mekaar nie op hierdie aarde weer. Maar, ons moet net wees, ons sê altyd, God sal ons beskerm. Ja, Stefanus het ook gesê, God sal ons beskerm. Stefanus het gesterf met klippe. Ja, God kan die klippe weggegooi en om hom gekeer het. Maar weet jy wat, dit het nie gebeur, hy het gesterf. Partykeer moet die sendeling sterf. Ek spreek nou nie dood oor my uit nie. Ek geloof ek gaan nie sterf nie. Maar hoor gou mooi. Is jy bereid om vir Jesus alles af te lê? Is jy bereid om net jou sonde te los en om te volg? Ek kan nie wag om al die stories te hoor nie. Saam papa te lag oor die klein dingetjies en vir pa te probeer die perfekte. Dit is net vir jy. Is jy bereid om die evangelie te verkondig? Vir pa die perfekte koppie koffie te maak. Ja, my koffie moet 'n bietjie special wees. Ja, papa is die speciaalste papa. Ek is vir jou lief, pa, jou dogter. Nou, om die brief klaar te. Hou moed, moet nie bang wees nie. Moet nie vulle skrik nie. Want die Heere, jylle God is saam met jylle. Hy sal jylle nie in die steek laat nie. Julle is nie alleen nie, Deuteronomium 31 vers 6. Weet jy wat, hier is een privaat ding, maar ek wou dit deel met jou, want ek wil jou uitroep vir die evangelie. Te veel mense sê, kry eers iets achter in jou naam, my kind, voordat jy sending veld toe gaan. Jy het net Jesus nodig. Is julle bereid om Jesus te kom verkondig? Kontak ons asseblief en kom na School of Fire toe, dat jy opgeleid word. Jesus, like jou. Thank you.